Goeiemôre en dankie dat jy inskakel by hierdie Spirit and Life. Jy kan dit in die oggend, middag en die aand kyk wanneer jy ook al wil. Maar jy moet verstaan dat die woord van die Here is gees en lewe. En ek bid dat terwyl jy na my luister, dat die gees van die Here in jou hart sal werk en met jou sal praat oor sekere goed in jou hart. Nou Psalm 37, Psalm van Dawid, dan skryf hy vers 5. Hy sê vertrou jou lewenspad aan die Here toe. Vertrou op hom en hy sal optree. Hy sal jou geregtigheid soos die oggendlig laat skyn en jou reg soos die middagson. Dan sê hy, wees stil voor die Here en wag op hom. Nou daardie wag, as jy praat van wag, dan dink jy, jy gaan wag daar by die lisensiekantore. Die ander dag het ek daar gaan wag, dan vat ek 'n stoel saam, ek vat 'n boek en ek vat alles en ek is 'n uur en 'n half voor die tyd daar, ek gaan sit en wag daar so. Inteendeel, ek het ook iemand betaal om in die ry te staan en wag vir my van vroeg die oggend af. Nou wag ek met 'n stoel en hier is iemand langs aan en hier begin ons te sit en kuier. En dit raak eintlik baie lekker toe ons nou roep, toe sê ons nee, ons het nog nie klaar gekuier nie. Ons wil eintlik nog kuier. En dan is ek toe nader aan voor in die ry en daar doen ek my PDP en daar's ek deur, daar's ek wag. Maar daai wag is ek het 'n klomp goed gaan saamvat, 'n boek saamvat, my selfoon daar gehad, ek het iemand gehad om te kuier, klomp goed om my besig te hou. Wat Dawid skryf, hy sê wees stil en wag op die Here. Nou daai Hebreëse woord wag is 'n betekenis to give birth. Nou ek het nog nooit geboorte gegee nie, maar ek was by toe my twee kinders geboorte gegee het. En nou kan ek vir jou sê dit was nie 'n stil storieetjie gewees nie. Dit was 'n pyn en lyding gewees. Dit was swaar gewees. Nie vir my nie, vir my vrou. En kan ek vir jou sê, die vrouens doen 1000 maal beter as ons mans. Geboorte ongelukkig nie van ons mans af nie, dan sou daar niemand in hierdie lewe gewees het nie. Maar ek kan onthou as daai pyne kom, dan die pyn wat sy beleef, die geluide, die skreeu, daai pyn wat daar is, toe daai geboorte gegee is. Weet jy, in daai geboorte sê die hele dokter die hele tyd vir haar fokus. Fokus op jou asemhaling. Fokus, nou moet jy druk. Fokus dit wat jy moet doen. En hierdie woordjie wag is nie vervelig te sit en wag in 'n ry nie. Hierdie woordjie wag is soos om geboorte te gee. Met ander woorde, ek sit stil en ek fokus op die Here. Ek sit stil en ek vergeet van al hierdie ander dinge. En dink hoe oomblik toe my vrou nou geboorte gee en ek is saam daar, ek het net gesorg dat sy my nie in my arm in die hande kry nie, want dan gaan sy my arm afdruk, jy weet. Ek het haar hand vasgehou. Maar dan worry jy nie oor of die paaiement gaan betaal word of die kar betaal word of die huis gesluit is of jy worry oor niks nie. Jy het een fokus, dis dat hierdie kind gebore word. En dis eintlik wat Dawid hier skryf. Hy sê bly stil, fokus op die Here en wag dit wat hy gaan doen, dan moet 'n verwagting kom. En dink aan 'n swanger vrou wat verwag en daar kom 'n dag wat sy geboorte gaan gee. En daai dag van geboorte vergeet sy van alles, sy fokus op daardie geboorte. Dis eintlik wat die Here sê, bly stil en wag totdat ek kom. Die Hebreëse vertaling kan dit ook beskryf daai woord om te verwag dat iemand die deur oopmaak en in 'n vertrek instap. Ek sit en wag vir iemand. Maar in ons sosiale lewe vandag, as ek op my selfoon en ek lees 'n boek en ek kuier met iemand, klomp goeders, maar ek fokus nie op die Here nie. Nou kan jy dalk daar in jou bakkie ry, die radio afsit of daar by die huis sit, alles los, stil gaan sit en net jou gedagtes fokus op die Here. Jy moet onthou wat die Here sê, jy moet hom lief hê in liggaam, siel en gees. So jou liggaam gaan sit, jy hou jou mond, jy bly stil. Jy vat jou brein, jy fokus op die Here, jy fokus op God, jy fokus op dit wat die Here doen en daar's in jou gees 'n verwagting. Ek dink as jy stil bly in jou liggaam en jou gees en jou siel, jou verstand, gaan jou gees meer aktief begin raak. Gaan jy meer bewus raak van dit wat God doen in jou lewe. So daar waar jy bakkie ry, daar waar jy is, alles los en fokus op die Here. Fokus met 'n verwagting dat hy iets gaan doen. En as jy dan dink jy hoef niks met die Here te praat nie, want hy weet in elk geval alles. Hy weet alles. Nou, daar's ander plekke waar die Here met jou praat en goed sê. Maar dink 'n oomblik dan. Die Here vra vir jou om 'n oomblik te wag. Wag met 'n verwagting dat God vir jou iets gaan doen. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing.